nie so lank gelede nie, was 'n kristalbeker by 'n fondisie in die Verenigde Koninkryk opgevuil. Die afslaers het dit as 'n 19de eeuse Franse claretbeker, 'n rooi wynkleurige beker beskryf en die waarde daarvan op ongeveer R3800 geskat. Twee opmerksame beurs het die beker echter as 'n skaars islamitiese wasbeker, 'n lampetbeker herken. Wat was die werklike waarde daarvan? 5 miljoen frank, meer as R123 miljoen. Hoe het dit gebeur dat een van daardie beers weggeloop het met so 'n winskoop? Die beer het iets geweet wat die afslaer nie geweet het nie. Die werklike waarde van die beker. In Efésiërs 5 vers 1 tot 20 kontrasteer Paulus wat die afgodedienaars en gelowiges in Efese onderskeidelik as belangrik moet beskou. Die afgodedienaars het 'n pittige storie, Efésiërs 5 vers 4. 'N dronkword partytjie vers 18 en losbandigheid vers 3 en 5 as belangrik gesien. En as die groot skatkamer van die lewe. Gelowiges weet egter dat daar uiteindelike dag van rekenskap kom wanneer die werklike waarde van alle dinge bekend sal word, verse 5 en 6. In plaas daarvan om te bie vir partytjies en dronkenskap, is onder andere alle goedheid en geregtigheid en waarheid in Christus vir hulle meer waardevol, vers 9. In Efésiërs 5 vers 15 tot 17 dring Paulus daarom by hulle aan om die winskoopies wat in Christus gevind word op te raap, omdat hulle, net soos ons allemaal, op die drempel van die ewigheid staan. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 26 Augustus.